Goeiemôre Matrix, ek hoop regtig dat dit met elkeen van julle baie goed gaan. Volgende kyk ons na oefening 6, bladsy 236. Ons gaan nommer 1 en 2 doen. Ons begin by nommer 1. In ons handboek is die geskrewe inligting wel op ons skets aangedui, so ons kan dadelik begin. Maar kom ons kyk net eers mooi wat het ons. Ek sien definitief 90 grade hoekies wat vir ons reghoekige driehoeke gee. Wat beteken Pythagoras is dalk 'n moontlikheid. Ek sien ewewydige lyne wat my aan hierdie stelling laat dink wat sê 'n lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek verdeel die ander twee sye eweredig. Ek sien ook baie driehoeke wat beteken ons kan dalk ook gelykvormigheid gebruik. So met al hierdie in gedagte moet ons nou mooi gaan dink, wat het ons, waar is ons en wat kan ek dan gebruik? Voordat ek begin, wil ek maar ook net sê, in 'n vraag soos hierdie met baie onderafdelings, gebruik 'n potlood of wat ook al en vul antwoordjies in soos wat jy vorder. Sodat jy kan onthou wat jy al gedoen het en wat die waarde is wat jy mag gebruik. Onthou ook, ons mag nie in reverse werk as dit so spesifiek in 'n orde gevra is nie. Ek kan nie byvoorbeeld 1.4 se antwoord gebruik om 1.1 of 1.2 of 1.3 te doen nie. Dit help my ook en ek sal vir julle wys hoe ek het gedoen het om soms gedeeltes van sketse oor te teken, sodat ek net kan fokus op dit wat van toepassing is. Reg, so by 1.1 moet ons CD gaan bereken, en as ek na CD kyk, dan is dit deel van 'n reghoekige driehoek, maar dit gaan my nie help met 'n oplossing nie, want Pythagoras het meer inligting nodig. En daarom het ek gaan kyk na driehoek ACF, hierdie driehoek, ACF. En as ek dan na CD kyk, en ek het 'n lyn ewewydig aan een sy van die driehoek, dan is die ander twee sye mos in verhouding dieselfde. Reg. Dit is rarig nie nodig om eers CD, DA, CE, EF te gebruik nie. Jy kan dadelik met die waardes begin. Ek wil maar net baie mooi vir jou wys watter gedeeltes van die sketsie het ek gebruik om CD dan te bereken. Goed, by 1.2 moet ons BD se lengte gaan bereken. So BD is ook deel van 'n reghoekige driehoek, maar nie genoeg inligting nie. Reg, so kyk gou-gou saam met my na die gedeelte van die skets wat ek hier gebruik het. Hier het ek 3 reghoekige driehoeke en hierdie tipe sketsie moet jy vooruitkyk. En hierdie 3 driehoeke is gelykvormig. Die klein driehoekie ABD is gelykvormig aan die groot driehoek ABC. Ook al wat gemeenskaplik is, 90 grade hoekies en die derde hoeke wat dan outomaties ewe groot is. Kom ek wys hierdie gedeelte van die berekening. Die linkerkantste driehoek DBC is ook gelykvormig aan die groot driehoek ABC, ook 'n hoek van 90 grade by elkeen. Hoek C is gemeenskaplik, derde hoek outomaties. So as twee verskillende driehoeke gelykvormig is aan dieselfde driehoek, dan is hierdie twee driehoeke ook gelykvormig aan mekaar en kan ons die sye in verhouding gaan skryf. So DB is 'n onbekende sy vir al twee die driehoeke. So ons net baie mooi seker maak dat ons die ooreenstemmende sye reg skryf, vermenigvuldig, kry die vierkantswortel en ons kan DB se waarde so bepaal. 1.3 vra FB. So na ons skets toe,
FB is hierdie stukkie. So as ek na hierdie driehoek kyk, is dit 'n reghoekige driehoek met te min inligting. Ek het nie een van die ander twee sye nie. As ek na hierdie driehoek gaan kyk, dan het ons by 1.1 DC bereken en ons het nou by 1.2 DB bereken, wat beteken ek kan hierdie hele onderste sy se lengte gaan bereken. Reg. Daai sommetjie lyk dan so. Pythagoras en dan al wat ek ekstra moet doen is die 64 en die 36 wat ek aftrek van 200 af om FB se waarde dan te bepaal. 1.4 vra AF. So om AF te bereken is ons weer in hierdie reghoekige driehoek. Ons het nou FB se waarde, maar ons kort nog steeds AB. Kom ons draai net hierdie papier so bietjie na hierdie reghoekige driehoek toe. Ons kan AB nou bereken. In ons handboek is dit 'n groen driehoekie. Ons het nou net BD se waarde gekry, ons het die 90 eenhede. So ek het dit ook so gedoen, eers in die groen driehoekie AB bereken en dan na die linkerkantste driehoek toe gegaan om FB te bereken. Ek is jammer om AF te bereken. Kyk nou mooi na die antwoord, my sakrekenaar gee om in wortelvorm 50 wortel 13. Die desimale waarde is 180,28. Onthou, ons moet maar net altyd seker maak, is daar spesifikasies by die vraag, hoe wil hulle die antwoord hê? Andersins kan ek maar soos die instruksie aan die begin van 'n vraag stel, die antwoord gee tot 2 desimale. Ek is redelik seker in hierdie geval, omdat dit nie gespesifiseer is nie, sal al twee reg gemerk word. Maar kom ons werk net akkuraat, want ons gebruik antwoorde om volgende deeltjies te bereken. 1.5 vra ED. ED in ons sketsie is hierdie lyn en dit is definitief nie deel van 'n reghoekige driehoek nie. Nie na enige kant toe nie. Goed, so vir hom het ek gaan kyk na hierdie stelling. Wat vir my sê, ek het 'n kleiner driehoek CED en 'n groter driehoek CFA en hierdie twee driehoeke is gelykvormig. Ons kyk na die hoe ek dit geskryf het. Hoek C wat gemeenskaplik is, C-hoek ED en C-hoek FA wat ooreenkomstige hoeke is, onthou jy moet sê watter lyne is ewewydig. CDE en CAF kon jy ook as ooreenkomstige hoeke geskryf het. Dit is dootra, maar derde hoeke is outomaties ewe groot. Maak driehoeke gelykvormig. Dit beteken ek kan 'n verhouding skryf en ek kan ED bereken. Ek het nou 'n ekstra stappie omdat ek ED onder die lyn gehad het. En nou moet ek oor kruismaal en dan deel deur 100 om by ED se waarde te kom. 1.6 vra DG. DG is daai kort stukkie daar. Oh, wat sekerlik 'n klein reghoekige driehoekie sytjie is, maar ek weet nie wat AG is nie, so Pythagoras kan ek nie gebruik nie, ek moet 'n ander plan maak. En vir DG het ek na hierdie deel van my skets gaan kyk, met die stelling wat sê, 'n lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek verdeel die ander twee sye eweredig. Goed. Nou moet ek net onthou, ek het die hele DB, so dis die hele lang sy op die kort stukkie DG,
en dan die hele lang sy en die kort stukkie 36. So ek het die kort stukkies eerste geskryf, DG op 120, 36 op 136, om die waarde vir DG te bepaal. 1.7 is dan ons makkelike sommiekie om GB te kry. Want ek het die 120 van BD, as ek nou net DG uitgewerk, as ek dit van mekaar aftrek, het ek GB. 1.8 het ek dieselfde sketsie gebruik as 1.6, maar by 1.8 het ek eers driehoeke gelykvormig bewys en ek gaan nou vir julle verduidelik hoekom. So ek het weer met die kleiner driehoek gewerk BGF en met die groot driehoek BDE. Hulle is gelykvormig, ons het 'n gemeenskaplike hoek, ons het ooreenkomstige hoeke, ons het derde hoeke. Driehoek is gelykvormig, sye mag in verhouding geskryf word. Ons kan FG bereken. So die verskil tussen 1.6 en 1.8 is 'n lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek, verdeel die ander twee sye in verhouding. Dan mag ek nie met die ewewydige lyne werk nie. Ek moet met die ander twee sye werk. So die oomblik as ek die ewewydige lyne wil gebruik, bewys ek eers die driehoeke gelykvormig. Ek sien dit as twee aparte driehoekies en dan mag ek die verhouding gaan skryf. Vraag, kom ons kyk wat gebeur by nummer 2. By nummer 2 krans is sirkel, 'n middellyn. 'N sirkel het radiusse, 'n middellyn het 'n hoek en 'n halwe sirkel. Ons kry OV loodreg op PR. So kom ek praat net eers gaga oor wat hulle gegee het. TV is 4 keer VS. En TS, wat die middellyn is, is 10 eenhede. So dit is nie op ons skets aangedui nie, dit is langsaam geskryf en ons moet dit nie miskyk nie. So ek sien die volgende. As TS die middellyn is, dan het ek 'n hoek en 'n halwe sirkel, wat beteken T hoek PS is 90 grade. As OV loodreg is op PR, dan is PV gelyk aan VR, want 'n lyn uit die middelpunt van 'n sirkel loodreg op die koord halveer die koord. OT en OP en OS is radiusse en hulle gaan elkeen 5 eenhede wees, want dis die helfte van 'n middellyn. En dan sien ek ook 'n klomp reghoekige driehoeke. As ek die boonste stukkie vat TV wat gelyk is aan 4 keer VS, dan het ek hierdie sommetjie gaan doen. TV en VS is saam die hele TS wat 10 is. Maar TV is 4 keer VS. TV is 4 keer VS. 4 VS en nog 'n VS gee vir my 5. Deel met 5 en ek weet wat VS is. En as ek weet wat VS is, weet ek wat TV se gedeelte is. Wat bietjie anderster is by hierdie vraag, hulle vra dieselfde vraag by 2.1, maar ons moet dit op twee verskillende maniere gaan doen. Ons moet PR bereken. So PR is 'n lang sy, so ek het net met VR gewerk, want ek weet VR en PV is dieselfde, dan kan ek dit net by mekaar tel vir die hele lyn. En kyk na hierdie gedeelte van die skets en na aanduiding van hierdie blou berekening kan ek die 8 en die 2 invul. So ek het twee driehoeke wat gelykvormig is, want dis wat hulle by die eerste een sê, ek moet met gelykvormigheid werk. So ook T en ook R moet ons onthou is omtrekshoekies. Ook T en ook R is omtrekshoek op dieselfde basis
Hulle is ewe groot. T hoek vee P en S hoek vee R is die 90 grade hoekies. Hulle is regoorstaande hoeke. Hoek P en hoek S is derde hoeke. Gelykvormige driehoek. Skryf die sykies in verhouding. Waar ek nou hier so PV gelijk aan VR het en ek het toe nou net verander het na PV toe, kon jy dit net sowel net verander het na VR toe. Bereken PV, so as hierdie stikkie 4 is, dan is die stikkie ook mos 4 en dan is die hele PR 8 eenhede. So hoe doen ek dieselfde sommiekie, maar met Pythagoras? Ek het na hierdie driehoekie gaan kyk, hierdie OVP driehoekie. Kom ons kyk na hom. Die radius OP is 5, die 3 kry ek van my berekeninge af van net nou, van TV wat 8 is, en TO wat 5 is, wat beteken VO is 3, en dan kan ek Pythagoras doen. Onthou, ek is nou weer net eers by die helfte. Ek is net by PV, maar hulle vra PR, so onthou net om te maal met 2. Ons kyk vandag na 2.2, hulle vra of OPSR, wat se vierhoek is dit? So OR is nie op ons skets ingeteken nie, ek het dit net gegaan gaan bysit. Ons moet net onthou, skets is nie op skaal geteken nie, so al lyk dit vir jou soos 'n ruit of so iets, moet ek na feite kyk, ek kan nie net 'n rooi skoot vat nie. Maar omdat OS loodreg is op PR en PR word in die helfte gedeel, gaan kyk ek na die eienskap van 'n vleer wat sê, een hoeklyn halveer 'n ander hoeklyn loodreg of reghoekig. Daarom het ek 'n vleer. En dan by 2.3 vra hulle of hierdie vierhoek 'n koorde vierhoek is. Nou dit sal 'n koorde vierhoek wees as byvoorbeeld hoek O gelyk is aan hoek R. Kom ons gaan kyk na ons oorspronklike skets. As hoek O gelyk is aan hoek R en hulle het dieselfde basis PS, sou dit 'n koorde vierhoek wees, maar, en dit het ek nie eers net nou by die rooi goeikies gesê wat ek alles raak sien nie, hoek O is 'n middelpuntshoek, en hoek R is 'n omtrekshoek, en 'n middelpuntshoek is 2 keer so groot soos 'n omtrekshoek, en daarom kan dit nie 'n koorde vierhoek wees nie, want die hoek is dan nie ewe groot nie. Matrieks, baie sterkte vir elke liewe dag. Ek dink elke dag aan julle, ons werk saam, elke liewe dag. Kom ons hou, ons byt vas, ons hou aan, ons gaan nie moed opgee nie. Ons bly op datum asseblief. Dit gaan het baie makkeliker maak as ons terug gaan skool toe. Ons syllabus op hierdie stadium is op datum. Vasbyt, ek dink aan julle, 'n wonderlike lekker dag. Vir julle verder. Groete.